Nina. Jy en Retief inspireer my om aan te glo dat my prins daar buite is. En dan wil ek net vir al die single girls sê dat ons groot dag gaan kom. Ons gaan nie alleen oud word nie. Ja. Hashtag liefde! Jy is seker hier vir die troue? Nee, die trou. Wanneer laas het jy met Nina gesels? Dis nie 'n goeie idee nie, ma. Almal gaan bly wees om jou weer te sien. Dit die aand toe jy my gevra het om met jou te trou, ek geweet my grootste droom word waar. Ek kan nie wag om jou vrou te wees nie. Ek sal maar. Wat maak julle? Hierdie is my perfekte dag. Hoekom is daar nie musiek nie? Intro. I'm a rock star, play you like a guitar. Hot mama. Ha ha ha. Welcome to Sun Resort Long Beach Hotel. Post wedding blues. Laat sien in die water is 'n vrot pomp. Bitch, jou hip. Is dit nie te oulik nie? Tweede huwelik. Nou wil hy staan en hy dat ek en Maritjie mekaar se liefdestaal leer praat. Maritjie praat daar klaar so baie. Trommel weer ben, jy het gesê jy sou probeer. Net nie dat hy skeer nie. Hy nou net 'n rok geskeer. Dis net 'n rok. Net 'n rok. Dis 120 gaste wat toe kyk hoe die man aan wie jy die res van jou lewe wou beloof jou verneder en alleen voor die kansel los. Dis nie asof vir die eerste man is wat weghardloop nie. Hy gaan elke dag spyt wees. Ons het jou kom haal. Ons is bedoel vir mekaar. Al die tekens, al ons planne. Nina, wag! Wat maak het saak hier goe? Jy is in elk geval weer op pad. Ek was nog nooit goed vir jou nie.